Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Welkom terug en ek hoop jy is rustig en dat jy nou lekker na hierdie stuk kan luister en nog een paar minute hierna het om het te oordink en in gebed deur te bring. Johannes 21 vers 10 tot 14, een van die mooiste dele vir my in die Bybel en ek het 'n prentjie in my kop oor hoe dit gebeur het en dit is my so lekker net wat hier gebeur want dit bring vir my net soveel vreugde en kalmte en ek hoop vandag kan jy dit ook ervaar. Johannes 21 vers 10 tot 14. Jesus het toe vir hulle, bring nog 'n bietjie van daardie vis wat julle gevang het. Simon Petrus spring toe gou in en sleep die vrag vis op die land uit. Daar was 153 groot visse in die net. Al was daar so baie vis het die net verbasend genoeg nie geskeur nie. Kom eet 'n stukkie ontbyt. Nooi Jesus hulle uit. Nie een van hulle het die moed gehad om te vra wie is u nie. Dit was ook nie nodig om te vra nie, hulle het geweet dit is die Here. Jesus gee toe vir elkeen van hulle brood en 'n stukkie vis. Dit was die derde keer dat Jesus so aan sy getroue volgelinge verskyn het, nadat hy uit die dood opgestaan het. Nou, hierdie ontbyt wat Jesus saam met sy disippels het, is vir my ongelooflik. Jesus het op die strand gestap, 'n vuur gemaak, hy het vir hulle geroep, het hulle iets gevang, nee nog niks nie, gooi die net aan die ander kant uit en hier vang hulle al hierdie vis. En Simon Petrus besef dis Jesus. En as jy ander vertalings gaan lees, die stuk wat vooraf gaan, swem hy na Jesus toe. Hy kan nie wag om by Jesus uit te kom nie. En om net weer in die oë te kyk, jy onthou laas toe hy Jesus gesien het, het hy hom verraai. Laas toe hy in die oë gekyk het, was dit toe Petrus sy swakste oomblik gehad het. En hier kom Jesus en hy nooi hom vir ontbyt. En hy sê, kom, ek wil versoen, ek wil vir jou 'n nuwe lewe, 'n nuwe vriendskap gee. Kom, swem uit en kom na my toe. Maar dan sê Jesus, bring nog 'n stukkie vis. En eintlik vandag is die uitnodiging vir my en jou. Jesus sê, kom, ek wil saam met jou fees vier, ek wil saam met jou ontbyt hê, maar bring wat jy het. Nou, wat wonderlik is, dit wat hulle het Jesus vir hulle gegee, het God vir hulle gegee. Ek en jy het goed wat God vir ons gegee het. Dis finansies, dis gawes, dis talente, dis jou tyd, dis jou familie, wat ook al. En hy nooi jou uit en hy sê, man, bring dit, want ek wil saam met jou fees vier. En jy kan dit bring na jou kerk toe, jy kan dit bring na jou werk toe, jy kan dit bring na jou eie huis toe of na jou eie huis toe, jou liefde, bring dit wat jy het. En dis waarna Jesus ons uitnooi, so hy verwag nie van ons dinge wat ons nie het nie. Hy sê, jy het reeds goed en ek het dit vir jou gegee. Bring dit 'n stukkie daarvan en jy gaan aansit aan 'n heerlike feestmaal. So wat is dit wat jy het vandag? Wat se gawes het jy? Wat se talente het jy? Hoeveel liefde het jy? Hoeveel tyd het jy? Wat is dit wat jy kan bring na hierdie partytjie toe waarna Jesus ons uitnooi? En om saam met ons fees te vier. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U ons vandag kom uitnooi en kom sê bring jou hart, bring jou liefde, bring jou gawes, bring jou talente. Ek het al hierdie goed vir jou gegee. Maar bring 'n stukkie daarvan en dan gaan ek vir jou 'n maaltyd voorberei wat jou gaan vul, wat vir jou vreugde gaan bring. Dankie dat ons vandag dit kan bring en dankie dat U nie vir ons iets kom vra wat ons nie het nie. Dankie dat U nie vir ons kom iets kom vra wat ons nog moet gaan soek nie. U het reeds vir ons gegee en ons moet net uitvind wat dit is. En tog is U so duidelik en sê, bring 'n stukkie vis. Bring jou hart, bring jou liefde, bring jou tyd. En dankie dat ons dit kan bring en mag ons vandag gehoorsaam daaraan wees. En so deel word van 'n wonderlike fees wat ons saam met U kan vier. Ons prys U, ons Heer, ons dankie. In Jesus se naam. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het vandag en bring dit 'n stukkie van dit wat jy het. Na Jesus toe en jy sal sien hoe hy dit in 'n maaltyd omskep. Lekker dag, tot ziens.